af te skop en weer by mekaar te wees. Die roete wat ek gevat het, het drie gedagtes by my ontsluit wat ek graag met julle wil deel. En ironies dan of ja, vreemd dalk, maar die eerste een is wat met jou aanpas is jy moet die vermoë om te kan aanpas moet jy bemeester. As jy nie kan aanpas nie, dan is jy in die moeilikheid en dit is 'n baie spesifieke vermoë. As jy my al gehoor het, sou ek baie keer maklik verwys na sekere intelligensies wat ek dink vandag meer belangrik is as ander intelligensies. Soos byvoorbeeld geestelike intelligensie, die intelligensie van moontlikheid. As jy wil, kan jy dit so beskryf, die mees transformerende intelligensie wat daar in die mens is, om van hier na dit toe te gaan.